Powerhouse uit die hart van Kaapstad. Ons is 'n familie wat die Heilige Gees die teenwoordigheid beleef in vrye aanbidding en in totale oorgawe aan die volle van wie jy is. Kom ons luister nou na Dr. François Engelbrecht. Baie welkom vandag saam met ons en Carrie, vir jou 'n woord van welkom. Dankie vir die tydjie wat jy afgeknyp het om by ons te wees. En jy is iemand wat lekker vloei in die profetiese. Ek weet jy het al oor my lewe 'n profetiese woord gespreek wat werklik van die Here af was. So ons het 'n groot stuk vertroue dat die Here vandag iets deur jou wil doen en wil sê. Ek wil sommer net vir jou vra, hier's nou baie mense wat kyk en luister en wonder, maar hoe kry jy dit reg? En kan ek ook vloei in die profetiese? Is dit net vir sekere mense of is dit iets wat oop is vir meer? Fransjo, baie dankie vir die geleentheid. Hallo kykers, dit is so voorreg om hier te kan wees en ek wil vir jou sê, dit is die Vader se hart dat elkeen van ons in die profeties moet vloei. Dis tog, die Bybel praat van 1 Korintiërs wat praat in 14 vers 1 wat sê, as daar een van die gawes is wat jy wil hê, laat dit tog die profeties wees. Dis die een ding wat ons mag begeer. Dis die een ding wat ons mag begeer. Ja. En dan wil ek eintlik aan hom 'n kommaatjie sit en vir Psalm 34 by sit wat sê, die Here sal vir jou die begeertes van jou hart gee. So wanneer jy vir die Vader vra, Vader, ek wil so graag deel van die profeties wees, weet ek dis sy hart om dit vir jou te gee. Maar hoekom is die profeties daar? Omdat ek glo die Vader wil vir ons 'n kykie gee van wat in die toekoms gaan gebeur, sodat ons hande kan vat en op die regte pad kan gaan, want sy woord sê, sy woord is die lamp vir ons voete. Hy sê dat hy se vir ons die paaie gelyk maak en ek weet dat die profeties is een van die dinge wat vir ons 'n openbaring, 'n kykie gee, wil ek amper half sê, in dit wat die Vader beplan vir ons vir die toekoms. Sjoe. Jy maak ons opgewonde as ons dan luister. Een mens verstaan dat die profetiese soos 'n reënboogkleure soveel skakerings en hoe die Here met 'n mens praat en hoe jy sien en ander dinge rondom die profetiese en goed soos word of knowledge en al die goed, maar jy as mens, hoe ervaar jy, hoe weet jy wanneer die Here vir jou iets sê? Vertel ons. Weet jy, ek Fransjo, vir my is die belangrikste, ek het begin agterkom hoe meer tyd ek die intimiteit Hoe meer tyd ek met die Vader spandeer, hoe meer goeders is letterlik of goed uit die skrif uit vir my spring. En uit dit het die Here vir my begin prentjies wys. Dis soos wanneer ek vir jou sê, as iemand sê maar hulle kry visioene, en dan mag dalk van ons kykers wees wat sê, maar wat is 'n visioen? Dit beteken dat jy, as jy 'n woord sê en jy dink onmiddellik in jou gedagte aan daai woord, byvoorbeeld, kom ons vat 'n woord so skulpad. Onmiddellik het almal van ons 'n prentjie van 'n skulpad in ons kop. Nou so baie keer gesels die Here met ons, ons sien prentjies en ek dink in my lewe, die Here praat met my die meeste wanneer ek my intieme tyd met die Here het, is deur prentjies. En uit die prentjies, wanneer ek na die prentjie kyk, begin die Here vir my openbaring gee en dan openbaring uit die woord uit gee. So wat jy eintlik sê is, jy is op 'n Dinsdagoggend as jy in jou binnekamer met die Here besig en hy praat deur sy woord en deur prentjies en jy kry dan al 'n woord. Baie. En dis nie gelukkig nie net 'n Dinsdag nie, prys die Here is elke dag. Want dit is wonderlik vir my as ek weet. Miskien kan ek hier inkom om te verduidelik dat vir elkeen van die kykers is daar's, ek wil amper half sê, twee kategorieë as ek dit so kan sê. Die een is wanneer ons na die profeties kyk is wanneer jy die mantel het, of soos die Engelse mense sal sê, the office of a prophet. Ja. So wat is die verskil tussen iemand wat as 'n profeet die mantel dra of as 'n prophet en iemand wat net, soos jy sê, ons almal moet kan vloei? Wat is die verskil? Goed, kom ons begin by die office of a prophet of die mantel. Dit beteken dat jy enige tyd, jy hoef nie noodwendig net stilte tyd te hê nie, enige tyd en alle tye hoor, en baie keer is die woord vir jou government, of dis vir 'n gemeente, dis nie noodwendig net individueel nie. Dit is in die markplein, dit is nie net by die kerk nie, enige tyd, enige plek, enige tyd van die dag. En die gawe
werk baie anders. Dit beteken nog steeds is die hart van die Vader, maar die gawe gaan baie keer saam met wanneer ons vloei in worship en ons is besig met lofprysing en aanbidding, of wanneer jy in 'n area instap en as klomp ander profete, ewe skielik kan ons besef jy maar, ek begin nou goed sê en ek begin goed ervaar soos koning Saul. Die koning Saul het saam met die profete begin stap en ewe skielik toe begin hy profeteer en die mense het gesê maar is Saul dan nou 'n profeet? Maar is omdat hy onder daai wolk van die profete ingekom het, toe trek hulle gawe vir Saul op. So dit is die gawe wat ons het, is nog steeds daar om mense op te bou en die hart van die Here te share, maar die profeet, dink ek die belangrikste ding van die mantel van die profeet wat ek dalk moet noem vir ons kykers is, die mantel van die profeet is wanneer die Vader jou die geleentheid gee om terug te gaan in die persoon se verlede, dit wat verkeerd is, reg te maak, dit in te bring in die verlede en in dit te positioneer volgens die hemelse tydlyn, volgens die boek van die lewe waar die Vader wil hê die persoon moet gerepositioneer word en dan te kan 'n woord gee vir die toekoms van waarheen van daai verkeerde pad af wil die Here hê moet jy nou heen gaan. Met ander woorde dan gee hulle dan 'n woord vir die toekoms vir die persoon om mee te volg wat die Here se hart vir hulle basies is. Dis soos die woord in 1 Korintiërs 14 sê tot opbou en tot stigting. Dit tel die persoon op na volgende vlak. Ja. Nou, ek verstaan nou wat jy sê oor wanneer jy intimiteit met God het en dat dit is eintlik die basis vanuit waar alles gebeur. Maar nou kom jy en jy kom kuier by ons hier by die gemeente en jy staan sommer daarvoor en dis iets wat jy nie Dinsdag of Woensdag gekry het nie. Hoe gebeur dit dan? Sien jy prentjies oor ouens, hoor jy stemmetjies? Hoe werk dit? Ek kan sê byvoorbeeld in my eie geval is dat wanneer ek sien is ek sien prentjies. Ek sal 'n prentjie bo iemand sien. Byvoorbeeld, kom ons sê ek sien bo iemand 'n leierskap, dan sal ek sien die Here wys my die persoon het 'n swaard in sy hart wat praat van autoriteit. Die Here gee vir jou autoriteit of ek sal sien dat daar 'n trompet voor iemand se mond is wat beteken ek weet ek moet vir daai persoon 'n woord gee dat hy die woord gaan verkondig en hy die Here gaan hom gebruik, sy stem gebruik om iets te wil ek amper half sê spreek of te proklameer of te praat en gewoonlik wanneer ek oor 'n gemeente kyk is daar sekere mense wat die Here dan vir my sal letterlik 'n prentjie oorwys en uit sal ek hulle roep want dis gewoonlik dit wat op die Vader se hart is vir daai oomblik. Dit beteken nie dat die Here nie dan vir iemand anders 'n woord het nie, maar dis baie veiliger vir al as jy begin om in 'n profetiese bediening in te stap is om net die ouens wat die Here vir jou wys te begin daarmee. Maar ek wil eerlik sê, weet julle, ons bly mens, ons maak almal foute. En ek dink ek moet vandag vir die kykers sê, dat 'n groot deel van die profeties is dat jy op die Heilige Gees moet vertrou. Dis 'n risiko. Ja, en ons maak foute, maar wie maak nie foute nie, maar dis juis hoekom Jesus wil hê ons moet leer. En weet jy wat die wonderlikste vir my? Dat hoe meer jy dit beoefen, hoe beter raak jy. Dis wat Hebreërs 5 vers 14 vir ons sê. Oefen jou geestesgawe sodat dit sterk word. Ja. Nou, wanneer jy nou soos of 'n swaard of 'n trompet, is dit al wat jy sien of sien jy dadelik alles? Brrr, want baie keer jy kan so begin en dan gaan jy aan en dan dink ek het jy alles van die begin af of is dit wanneer jy jou mond oopmaak dan hoe werk dit in jou lewe? In my lewe byvoorbeeld, kom ons sê ek sien die trompet. Miskien moet ek 'n ander voorbeeld gebruik, veral die Here gebruik my baie om die bruid van Jesus los te maak uit gevangenskap uit en goed dat hulle vashou sodat hulle nie kan aanbeweeg en die beloftes wat die Here oor hulle lewe gespreek het kan wil ek amper half sê kan kry nie. Daar's altyd baie keer goed wat maak dat ons nie kan uitkom daarby nie en dit maak nie dat dit nie Here se hart is om dit vir jou te gee nie, maar baie keer is daar goedjies wat ons in ons lewe verkeerd gedoen het of en dan wys die Here dit vir my soos byvoorbeeld. Die Here het my een keer gewys iemand daar's 'n kus oor iemand ek het letterlik oor die persoon 'n kus gesien met 'n ketting om, maar ek het gesien daar's goue muntstukke in die ketting en hoe sien ek die volgende oomblik hoe iemand kom en die kus wegvat. En ek roep die persoon uit en ek sê maar die Here het 'n woord vir die persoon en die eerste ding toe weet ek dit is 'n binding op hulle finansies van die ketting praat van 'n binding.
En die muntstukken sê vir my ook natuurlijk dat het is iets wat te doen het met, ons werk hier vandag met muntstukken nie, so dis vir my, soos jou inheritance, iets het te gebeur wat gemaak het dat jy beroof is van iets wat die vader vir jou wou gee. Mm. En toe die persoon voor en toe roep, toe sê onmiddellik wanneer ek begin praat rondom net die preentjie wat hier in my wys, rondom die ketangs en rondom die kus met die muntstukke, as ek begin sê, die Heere wys my, daar is 'n binding op jou finansies, en hy wil jou vandag losmaak, want sy hart is om jou net te bless. Want die woord van die Heere sê, en ek is jammer, ek gaan dit in Engels sê, He delights in our prosperity. Dis sê ek maar, hoe is dit moontlik dat He delights, maar kyk, hoe gaan dit by jou lewe? Is dit reg, kan ek vir jou bid? Natuurlijk, niemand gaan nee sê nie. En die oomblik toe ek begin bid het rondom die kettings, en ek begin die ketting breek, toe wys, dan is het letterlik soos 'n skraal wat oopgaan. Dan begin jy die een ding na die ander ding sien. En op die ou einde sien ek vir maar ek sien dat jy het finansies verloor, maar is in 'n vorige generasie, en jy het fisiese muntstukke wat na jou toe moes kom, wat gesteel is. En die man het begin uitbars in trane, van dit is dus so, iemand het 'n kussie by hom gesteel, wat hy by sy oupa gekry het met muntstukke van Italië in. Is die Here nie getrou nie? En jylle, dit die Here is so getrou, dat hy stel so belang in die kleinste, fynste detailkie van elkeen van ons lewe. En miskien met dit kan ek dalk sê, die Here wys vir my, daar's 'n mamma, jy het 2 kinders, en jy is in 'n baie, baie moeilike finansiële posisie, en jy het moed verloor. Ek wil vir jou herinner daaraan, dat die jaar 2017, praat van dit is 'n jaar van oorwinning, victory. En ek wil vandag vir jou sê, dat die Here het reeds vir jou, 'n plan uit hierdie toffe situasie, ek wil jy met stil raak net vir die Here sê, Here, ek gee hierdie situasie van my finansies met my kinders voor u. Die Here wys my, hy gaan vir jou help met jou kinders se skoolfonds en hy gaan 'n manier vir jou maak met jou huur en die Here sê, en jy sal dit gebruik en jy sal my naam groot maak oor die wonderwerk wat ek hierdie jaar vir jou gaan doen, want 2017 is jou jaar. Wow, nou, kom ons vat nou hierdie dame wat hierdie woord nou ontvang het. Wat maak 'n mens nou daarmee? Ek ontvang 'n woord by iemand wat profeties vloei of iemand wat die mantel dra en my gees beleef ek, yes, dit is God wat nou praat. En baie keer het die Here omslaaf vir jou die woord gee, die woord wat jy ontvang is eintlik maar net 'n bevestiging. Maar wat nou? Sit ek nou net en wag en sê, Here, okay, ek wag net totdat dit nou werk. Ek is so bly jy vra dit. Weet jy, ons woorde het krag. Die Bybel praat daarvan. En ons lewe in 'n koninkryk wat ons woorde het mag. Met ander woorde, die woord sê, lewe lê in die mag van die tong. Dit wat jy spreek kan gebeur, of jy kan goed kanselleer. En my hart sal wees, dat jy opstaan en begin vir die Here loof en prys en dankie sê. En Job 22 vers 28 sê, decree, met ander woorde, proklameer iets en het sal gebeur. So jy gaan nou opstaan en vir Here begin dankie sê en ek sê, dankie Here, vandag het u bevestig dat ek gaan 'n deurbraak hê vir my finansies. Ek loof u naam, ek dankie Here dat u vandag engele sal stuur om my te connect met die persoon wat my moet help finansieel. Vandag wil ek vir u sê, dankie Here, dat ek weet dat ek op u hart is en ek wil vandag vir u sê, dankie Here, dat ek weet u het die krag om 'n weg te maak, al is daar geen weg nie. En soos wat sy begin spreek, begin die Here dan sy engele uitstuur, om dit wat ons spreek te laat gebeur. Sjoe, dis eintlik kosbaar, so wat jy sê is, enige woord wat ek ontvang, en ek weet is van die Here af, spreek dit tot 'n werklikheid, skryf dit neer, bid dit in, maak dit 'n erns, ek glo dit Here, en ek hou hier vas hiervoor. En dit bring dit tot werklikheid. Verseker, en weet jy, ons verantwoordelikheid is die Here het vir my en vir jou nodig, om dit wat in die hemel is op die aarde in te bring. Die woord sê ons, as soos Jesus gebid het, toe sê, let your kingdom come, u koninkryk kom, en u wil geskied op die aarde, en die Here het vir my en vir jou nodig as ambassadeurs, om die atmosfeer van die hemel in te bring in ons situasie. In die hemel is daar geen gebrek aan finansies nie, in die hemel is daar nie gebrek aan voorsiening, of aan, daar is nie siektes nie, en as ons die atmosfeer van die hemel inbring, dan sal jy sien hoe ons situasies begin skuif, en ons kan dit doen deur die spreek van 'n woord, want die woord sê dit. Tjoe, dit maak my so opgewonde as hier goed sê, want
Dink net as almal van ons begin vloei in hierdie profetiese en ons begin God se woord proklameer. Dink net, hoe kan ons lewens, hoe kan die kerke, hoe kan hierdie land, hoe kan die wêreld verander? Ja. Dit is fenomenaal. Ek wil graag vir jou vra, hierdie woord wat jy nou so pas aflewer het, ons weet mos dit is God se woord. So, daar's geen vraag daaroor nie. Maar daar is tog kere wat 'n mens op 'n plek sit en ek wil dit nou baie versigtig sê en daar kom 'n woord en my gees is nie in ritme. Ek weet Here, hierdie is ek seker, dit klinkie vir my soos U nie. Ja. Hoe maak 'n mens dan? Goed. Spring ek op en ek sê, ek aanvaar nie daai woord nie of wat maak ek? Weet jy, kom ek sê dit na my eie lewe toe. Miskien as ek 'n woord kry en dit is nie heeltemal in my nie. Die heel eerste ding wat ek doen is ek vat dit terug na die Vader toe. Dis my verantwoordelikheid. Ek vat dit terug en ek sê Here, hierdie het nie vir my sin gemaak nie. Wat sê U daarvan? Stuur vir my 'n bevestiging. Maar miskien moet ek dalk ook net uitlig vir kykers wat vir die eerste keer 'n profetiese woord kry. Onthou baie keer die persoon wat die woord gee mag dalk areas in hulle lewe hê waar hulle nog nie gesond is nie. En dan die manier hoe hulle die woord oorbring mag dalk wees dat hulle krities is of hulle is hard en hulle mag dalk nie die liefde van die Vader oorbring nie, want hulle gawe dalk vinniger gegroei as wat hulle persoonlikheid gegroei het in die Here. En dan mag dit dalk wees dat jy die woord ontvang, maar dit kan dalk nie noodwendig wees hoe die persoon dit bedoel het nie. Maar vir my is die belangrikste die woord sê, die Heilige Gees. The Holy Spirit is a witness within you. En jy sal weet of dit van die Here is of nie. Maar baie keer kan dit ook wees dat ons hoor in deeltjies. So dit kan wees dat jy nog nooit hierdie woord ontvang het nie, maar is dalk iets nie wat die Here jou op wil vat. Dit bly ons verantwoordelikheid om dit na die Here toe te vat en seker te maak dat dit van die Here af is. En as dit nie is nie, dan sê Here, hierdie woord voel ek is nie vir my nie. So Here, ek sny dit af van my lewe af. Ek ontvang dit nie, maar ek bless die persoon wat dit gegee het. Ek dink ons is miskien te vinnig geneig om te sê dis 'n vals profeet. En ons moet so versigtig wees, want dieselfde stok waarmee ons ander meet, word ons gemeet. Verseker. So ons moet so versigtig wees dat ons liewer eers gaan seker maak by die Vader. Wat is sy hart? En miskien kan ek dalk vir jou sê, miskien wil die Here hê jy moet dalk vir iemand 'n bemoedigende woord by die werk gee. Wees so versigtig hoe jy dit oordra, dat jy altyd sal onthou om die hart van Jesus hierdie woord oor te bring. Dat ons nie die woord sal oorbring dat ons mense seer maak of dis hulle oordeel nie. En wat gebeur as dit 'n korreksiewoord is? Byvoorbeeld, jy weet iemand is in sonde en jy voel die Here het miskien vir jou droom gegee, moet met iemand gaan deel. Hoe maak ek dan? Die belangrikste wat ek kan sê is hart van Jesus. Hoe sal jy so woord wil ontvang? En tweedens, die tyd. Dit beteken nie as die Here vandag vir jou 'n woord gee oor korreksie, jy moet dit dadelik gaan gee nie. Jy moet vir die Heilige Gees vra, Jesus, wanneer is dit U tyd? Want die woord praat van die regte woord wat gespreek word in die regte oomblik, sal die kettings breek. So wat jy eintlik sê is, die Here kan vir jou 'n baie raak openbaring gee, hy moet vir die interpretasie gee, dit moenie uit jou sielsdimensie uitkom nie. Verseker. Maar wanneer ek dit oordra, moet ek seker wees as God se tyd. Dit beteken nie soos hoes by wat ek dadelik moet uitkry nie. Ja, en weet jy wat die belangrikste as die Here vir jou sê nou maar net 'n rooi fiets wys, moet jy nie jou eie interpretasie aan die rooi fiets gaan sit nie, want ek gaan jou beloof dit gaan verkeerd wees. As jy die rooi fiets sien, moet jy of wag dat die Here vir jou verder openbaring gee of jy moet net die rooi fiets se boodskap gee. Dis dit. Selfs en hier is dan vir hulle self sê, want jy sien ons op 'n tydjie so inspring in die Heilige Gees wees, because we want to be the one that gets all the credit, as ek dit so kan sê. En dis waar ons die fout maak, ons is net die boodskapper. So wanneer jy dan nou, op grond dat jy sê, wanneer jy die woord afgelever het, dan is jou werk klaar. Jou of werk moet jy klaar. Seker maak, hulle gaan die woord... Jou werk is klaar, daar is baie keer wanneer ons, wanneer ek bijvoorbeeld woord gee op 'n a governmental vlak, excuse, 'n groter area, dan daar sekere woorde wat ek voel die Vader sê, bid dit in, want is 'n tydslyn ding. So dan sal ek bid daaroor, maar wanneer ek individueel by kerke woord gee, nie noodwendig, dan sal ek net sê dat ek ervaar die Vader sê vir my, wat op sy hart is vir daai dag. Die res is die werk van die Heilige Gees. Dit is die res is die werk van die Heilige Gees. Voordat jy vir ons seën, wil ek net gevra, hoe kan dit help as ek iemand het wat as 'n profetiese mentor saam met my stap? Hoe kan dit my help? Ek dink dit is verskriklik belangrik wat jy nou sê. Mentors is so belangrik. Ek dink omdat ons in 'n generasie groot word waar daar
baie keer 'n tekort aan 'n ouer figuur is, soos 'n ma of 'n pa, het ons nie rolmodelle nie. En is baie keer goed as ons 'n rolmodel het in 'n bediening, soos byvoorbeeld in die profeties. Juist net om jou gawe te vir jou bietjie skerp te maak en vir jou te kan leer. Ek dink dis die belangrikste. Ek het 'n paar mense met wie ek 'n pad stap en vir hulle kan wys en leer rondom die profeties en leer waar om versigtig te wees en ek wil amper half sê dat my ceiling is hulle platform. Is dit nie wonderlik? Want ek moet die launchpad wees vir hulle. So dit is eintlik 'n kort pad. Want ons is generasies met hande vat. Ja. Ons moet hande vat, want ek sê altyd dat dit wat ek, die Here werk anders met elke generasie en hulle kan op 'n ander manier kom, maar die wysheid van dit wat die Here my al gewys het, is dit so belangrik dat ek sal hande vat met die volgende generasie en vir hulle leer rondom die profeties. So ja, afhangende net van hoeveel tyd jy met die persoon kan spandeer. En dan gebruik die Here van dit wat hy in sy gees reeds op jou lewe gesit het? Ja, baie verseker. Want baie keer vat ek hulle saam as ek gaan bedien en ek vra ook baie keer dat hulle saam moet ervaar wat rondom dit aangaan en dan sal jy sien dit selfs hulle groei geestelik ook. Want baie keer is daar verantwoordelikhede wat ek vir hulle gee, soos wat ervaar jy as die Heilige Gees vir jou voor die tyd en dit is nogal belangrik vir hulle om te leer. Ek wens baie keer ek het dit gehad. So ja. Ek glo dat terwyl ons vandag gesels het mense aktivering van die gees beleef. Ek glo dat ons nie maar net 'n gesprek gehad het rondom die profetiese nie. Amen. Ek glo regtig dat Heilige Gees in mense se lewens iets begin roer het. Maar wil jy nie oor ons lewens 'n seën spreek dat die Here dit verder aktiveer? Kom ons maak ons oë toe. Vader, ek wil vandag vir u dankie sê vir die ongelooflike voorreg wat ons het om hier saam te kan kom. Here, vandag wil ek net vra, Here, sien dat daar's nie 'n distansie tussen ons en elke persoon wat nou kyk nie. Ek bid, Here Jesus, dat u sal kom en net aan elke persoon raak. En Vader, dat u elke persoon wat die begeerte het na die profeties en om meer u stem te hoor, Here, dat u dit net sal aktiveer in hulle lewe, dat elke sintuig net opgeskerp sal word en Here, dat hulle ore sal oopmaak, hulle oogies sal oopmaak en Here, dat hulle sal u begin ervaar op 'n nuwe dimensie en op 'n totaal en al 'n nuwe manier en dat hulle u stem bo alles sal hoor, want u woord sê my skapies, my mense sal my stem hoor. En daarvoor, Here, spreek ek oor elke persoon wat nou kyk, die seëning uit Here Jesus. En ek vra vandag, Here, dat elke plan en elke strategie wat die vyand het om te maak dat mense die mekaar raak met wie is ek en wat is my stem en wat is die Here se stem, Here, dat dit gekanselleer sal word en dat elke persoon presies geposisioneer sal wees waar u wil hê hulle moet wees in die bediening en waar u wil hê hulle moet wees in die naam van Jesus. Amen. Amen. En terwyl jy vandag gesit te kyk en luister het, weet ons dat die Heilige Gees in jou lewe ingespreek het. Ons weet dat hierdie gebed in jou geeslewe 'n reusagtige verskil gemaak het. Ek wil jou aanmoedig om, soos wat Carrie gesê het, in intimiteit met God te wandel. Amen. In intimiteit met sy woord te leef. Om 'n verwagting in jou gees te hê dat God vir jou gaan laat sien en gaan laat hoor. En dat jy net jou mond sal oopmaak wanneer die Here sê jy moet dit doen. Amen. Mag jy floreer in die profetiese. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Kontak ons gerus. Weekdae van 9 tot 1 of kom loer in by ons kantoor. Besoek ook ons webtuiste. Wil jy meer van die Bybel leer? Ons is 'n internasionale geakkrediteerde aanlyn kollege, powerhousecollege.com. Jy kan ook aktuelle DVD's en boeke by ons bestel. Ons bid God se rykste seën oor jou.